Hallo julle. Welkom by die reeks deur Psalms. Ons is vandag nou wel by Psalm 2. Ek het 'n ruk terug met Psalm 1 begin en toe het ek nou tussenin eintlik hierdie gedoen, 'n lewe van gebed. Maar kom ons gaan aan met Psalm en dan gaan ons so 'n bietjie daar praat. Ek is vandag by Psalm 2. Julle moet die Here met ontzag dien, is die opskrif. Waarom is daar onrus onder die volke? Waarom smee die nasies planne en dit te vergeefs? Die konings van die aarde is in opstand. Die leiers span saam teen die Here en teen sy gesalfde en sê: Kom ons maak ons vry en gooi hulle juk af. Hy wat in die hemel woon, lag hulle uit. Die Here spot met hulle. Hy spreek hulle aan in sy toorn, in sy gramskap jaag hy hulle op loop. Dit is ek wat hom as my koning gesalf het op Sion, my heilige berg. Ek wil vertel wat die Here aangekondig het. Hy het vir my gesê: Jy is my seun, van vandag af is ek jou vader. Vra my en ek gee volke vir jou as eiendom, die hele aarde as jou besitting. Jy sal hulle verpletter met jou ystersepter, hulle flenters slaan soos 'n kleipot. Wees dan nou verstandig, konings van die aarde, wees gewaarsku, regerders van die aarde. Julle moet die Here met ontzag dien, hom met vrees en bewing toejuig en hom onderdanig wees, sodat hy nie toornig word en julle op die pad omkom nie. Want sy toorn ontvlam gou. Dit gaan goed met almal wat by hom skuilings soek. En net daar eindig Psalm 2 met Psalm 91 van die Here se skuilings. Ek dink wat Psalm 2 baie mooi verduidelik is, daai mense wat elke dag moedswillig teen God se wil is, daar gaan 'n dag kom wanneer die Here gaan terugkom en hy gaan die oordeel vel en dit gaan finaal wees. Daar gaan nie dan nog 'n vinnige nee Here, ons is jammer nie. Elkeen van ons weet wat ons moet doen. Elkeen van ons weet ons het 'n verantwoordelikheid en ons elkeen het die Here wat gesterf het aan die kruis. Maar as jy weet wat reg is en jy doen dit nie, is dit nog erger en dan gaan jy gestraf word. So hier is eintlik 'n effense oproep en in dieselfde asem is dit so 'n mooi belofte. Dit gaan goed met almal wat by hom skuilings soek.